Is om skakel op RSG, ons kyk na daai mooi foto's wat jy vas lê vir die res van jou lewe. En ek moet sê, ek het uiteindelik toe nou die moeite gedoen om vir my 'n mooi foto of 'n kamera te gaan koop en op die ou end word daai kamera skaars uit sy houer uitgehaal want ek gebruik die selfoon. Dit is soveel makliker om die selfoon saam te dra, vinnige foto te neem. Dis nie asof ek troufoto's gaan neem met die selfoon nie, maar ons gesels met Charles Best, hy is van die Stellenbosch Instituut vir Fotografie oor selfoonfotografie. Nou, ek weet jy dink dit is verskriklik dat ek nou nie my ordentlike kamera gebruik nie, maar dit is soveel makliker en veral as jy nou nie kyk na professionele fotografie nie, om net jou selfoon te gebruik want hy gaan saam met jou en die kwaliteit raak elke jaar soveel beter. Wat dink jy daarvan? Dit is ongelooflik hoe dit toeneem. Ja, ek sien nou toevallig jy het die iPhone. Ek is maar gebruik van die Androids of die Samsungs. Maar ek sien nou daar die i7 nou het gekom, maar ongelooflik R17,000. Dit is verstommend wat jy nou dis al vir 'n foon betaal, maar ek moet sê die kwaliteit, die gemiddelde kwaliteit nou met selfoon is 14 miljoen pixel. Dis verstommend wat jy reg kry. Maar jy weet mense moet besef jy is baie beperk nog steeds met die miniatuur lensie, maar ek kan vir jou 'n paar wenke gee hoe jy jou foto's so klein bietjie kan verbeter. Maar nog natuurlik nog steeds beter maar om jou ultimate Nikon of Canon of whatever brand maar uit te haal met 'n volgrootte sensor agter. Want as jy sou jou foto's aanbied na stock libraries toe op die internet, dan weet gaan hulle verwag jou foto moet minstens so 45 megabyte groot kan wees. So jy gemaak knor om met 'n selfoon te kry, behalwe as dit nou 'n unieke once off geleentheid is, ja. Nou, jy praat so van daai biblioteke, dis nou waar jy jou foto's kan verkoop natuurlik en mense kan dit nou weer by die plek koop as ek dit reg het. So sal jy moet maar 'n bietjie vir ons vertel as eendag geld te kan maak in daai rigting. Maar jy's 'n ding as dit kom by selfoonfotografie, die oomblik as jy zoom, as jy inzoom, dit is nogal een van die probleme as jy fokus nader aan 'n objek, dan verloor jy nogal baie van daai kwaliteit. Dis die enigste keer wat ek jy weet sien regtig dat daar beperking is vir jou selfoon. Jy wil 'n foto neem van die berg, dis nou nie dat jy sommige enige lens daarvoor kan gebruik nie, maar die selfoon is die probleem, as jy bietjie wil inbeweeg en nader aan die objek kom. Jy is spot on, ja, nee, definitief. Jy moet eerder, want die selfoon gebruik 'n optiese zoom, wat ons ook nie fisiese zoom op die foon nie. Daar is actually 'n nuwe kamera wat uitgekom wat dit het, ja. Maar baie verseker, skiet liewer soos jy hom kry op sy weihoek en dan krap jy liewer na die tyd, daai gedeelte uit. So, want optiese zoom resample het jou pixels so, dit lyk regtig jy vererger net die hele situasie. So krap is baie beter na die tyd as jy gedeelte wil uitkry. Of nog belangriker, probeer jou raming, dieselfde beginsels maar vir 'n goeie foto. Jy weet, probeer jou raming regkry, jou komposisie en dan maar weer eens jou beligting en jou derde reël is baie belangrik. Dan ook moet selfone kry jy ook nog 'n slegte lens flare. Jy weet daai wat jy so daai kolletjies en daai rooi strepe wat as jy teen die son skiet. So probeer dit vir my deur nie binne in die son te werk nie, dan kan jy dit uitsny. En baie belangrik om jou lens skoon te hou. En mens kry baie keer ook van die omhulsels wat jy jou foon binne insit en hy party van hulle het nie net 'n gaatjie nie, maar ook 'n stukkie glas. So om dit behoorlik skoon te maak, kan jy of alkohol of so spirits gebruik. Of die tipe lap is wat jy jou brille mee skoon maak, jy weet. Maar andersins, enige sagter lap, die lens het so sterk geraak lees daar. Jy kan jou das of jou t-shirt sommer gebruik, jy weet. Eerder as wat jy stofmerke gaan hê. Eerder as wat jy stofmerke het, ja. Dit is al best as so gesels. En ek moet sê, een ding wat ek nogal gevind het, as een mens kyk na die filtreerders wat deesdae beskikbaar is op die selfoon of op Instagram, dat die oomblik is jy bietjie van daai, kan ek maar sê, duidelikheid verloor het. Baie kere help daai filtreerders nogal daarmee. So die oomblik as jy nou 'n bietjie ingefokus het, jy het gezoom en jy verloor daardie, ek wil amper sê pixel of daai kwaliteit en die oomblik as jy dan 'n filtreerder kies, baie van dit werk nogal, veral as ek nou op my slimfoon gaan en ek gaan op edit en ek tik op daai tower stafie wat dit 'n touch-up gee soos hulle sê. Dit werk nogal om bietjie dit beter te laat lyk. Ja, dit doen, maar as jy dit oordoen, begin dit ook slegter lyk. So mense moet baie versigtig wees dat jy eerder 'n foto skoon skiet en dan na die tyd redigeer. Want van daai filters kan jy wil jy 'n foto hê wat ongewoon is. Jy wil jy die tipiese filter hê wat jy weet die sepia of die vignetting of daai goed wat jy wat jou foto permanent nou verander is nie. Jy soek jy sal ietsie niks. So skiet hom so skoon as moontlik en redigeer later op 'n behoorlike app en actually
Je krijgt baie beter apps als wat je samen met je phone krijgt. De goede ene is die Camera Awesome van Smokmak en die Camera Plus, wat je gratis kan gaan aflaai. Wat je fantastische resultaten mee krijgt, ja. So dit maakt ook een groot verschil. Kom ons herhaal niet gevindig die twee toepassings, alsjeblieft. Camera Awesome van Smokmak en Camera Plus. Goed, dat is hy. Camera Plus. Gaan kyk gerus daarso. Nog een paar wenke vir selfoonfotografie, Sjal. Weet jy, probeer flits so min as moontlik gebruik, want die flits op myself is niks anders as 'n klein LED liggie nie, wat eintlik useless is. En die probleem met hom is, as jy 'n korte tyd, as ek nou kyk my Nikon speedlight flits, gaan dit 30ste van 'n sekonde af. So, as ek 'n aksiefoto skiet en is donker, nie, redelik donker, donker, dan duration van die flits, weet jy wat Afrikaans nou is nie, stop daai aksie fantasties, jy weet, wat die sluiter amper eers kan doen nie. So, jy kry, die LED se flits duration is heeltemal te stadig, so jy gaan met die flits blurry foto's skiet. So probeer ek eerder vir my, of probeer ek eerder vir die regte oomblik wag, jy weet, byvoorbeeld as jy by 'n groot rockkonsert is daar maar so gedurig die ligte wat so verby kom. So wag vir 'n oomblik wat daai spotlight die verby jou sweep, dan skiet jy miskien eerder as wat jy gaan probeer jou flits gebruik. Dit is in elk geval belaglik, dit is altyd net so stadig Olympus, die spelers op opening, dan sien jy die miljoene flitse mos af van die paviljoen. En 'n flits, dit is kyk selfs een van die sterkste speedlight flitse, kan nie verder as 6 meter belig nie. So dit is useless dat die ouens hulle flitse probeer gebruik. In fact, as jy op manual gaan die flits deactivate, gaan jy dan, is jou kans baie beter as jy natuurlike foto van omgewing lig kry, as wat die flits nou uitpop en hoop hy gaan iets doen, ja. Maar verder dan sal ek ook sê die blur, kyk selfone gebruik 'n wye hoek lens, so alles is gewoonlik in fokus en mens wil baie keer om te goeie foto wil jy se fokuspunt hê wat jou oog net op daai skerp gedeelte in fokus. So jy kry nou filters wat jy of apps wat jy 'n blur kan insit, maar dit vererger dit net want die blur gewoonlik die hele foto, so jou dis, en as jy 'n spesifieke gedeelte kies dan kan jy sien dit begin onnatuurlik raak. So ek sal dit definitief vir my. Dan ook sal ek eerder ander ouens se selfone, mense dink hoe daaraan nie, gebruik om jou foto te belig. Ek weet nie of jy al in die nood was en jy het 'n flits nodig wat jou selfoon gebruik om 'n bietjie lig te maak nie. Ek het al een keer probeer, maar ek het dit nie reg gekry nie. Dit was al so hele ruk terug. Dit was donker in die aand en toe was iets nie, maar dit het nie gewerk nie. Ja. So jy moet was dit jou tydsberekening moet reg wees, né? Ja, wel as jy pel het en 4 of 5 van hulle kan hulle lig ingooi, kan jy actually iets beter amper reg kry. En dan ook 'n baie lekker trick is as jy ek het gedoog jy praat van die flits, maar jy praat nou van die lig van die selfoon. Ja, van die skerm. Nee, ek verstaan 100%. Nee, dit kan werk. Die lig van die skerm, dit kan as jy van die ek hoor jou. Ja, die skerm ja. Dan ook as jy polarizer filter is 'n baie bekende en populêre filter in fotografie wat jy gebruik om polarizer laat net een tipe golflengte lig deur. So hy sny enige lig wat scattered is, so sny hy uit. So byvoorbeeld as jy 'n venster afneem en daar's baie refleksie op, gaan dit beter raak. En daai refleksie op daai tropiese eilande wat jy daai blou groen deurskynende water sien, dis 'n polarizer. En jy weet mos hoe jou sonbril werk. So baie mense dink hoe daaraan gebruik jou sonbril. Jy weet vir jou selfoon om as 'n polarizer om vir jou daai lekker diep blou kleur te gee. Gaan dit nou probeer. Gaan om my te sit en dit nou probeer. My sonbril gebruik om 'n foto te neem. Nog 'n paar wenke met Charles Best oor hoe om jou selfoon te gebruik om die beste moontlike foto's te neem. Weet jy, laaste een is mense vergeet jy kan prints maak. Jy weet nie net vir 'n goeie backup nie, want jy weet hard drives en rekenaars crash, maar ook dis mense en ek ondervind dit baie deesdae dat mense wil iets fisies hê om te deur te blaai en te kyk. So, definitief vat jou selfoon en dis baie super makliker deesdae met Wi-Fi wat jy by 'n lab kan instap en Wi-Fi jou prints wat jy wil hê en laat hulle vir jou afdrukke maak. Ja, ek dink baie keer en dat jy jou selfoon klaar gebruik na 2 jaar en daar lê in 'n wonderlike herinnering op daai selfoon. Jy gaan hom nie weer gebruik nie. Jy kan ook nie noodwendig byvoorbeeld met die iPhone weer aansit nie want die SIM-kaart word uitgehaal, gedeaktiveer en jy moet 'n nuwe SIM-kaart kry vir die nuwe
iPhone. So jy verloor eintlik daai foto's. Tensy jy 'n groot klomp moeite doen om dit terug te gaan, maar laai dit maar af op jou rekenaar en pas op maar vir wat jy in cloud sit. Dis al wat ek sal sê vir al vir die celebs wat snaaks so goed aanvang. So gaan kyk gerus, maak maar 'n mooi kopie daarvan vir al mooi oomblikke wat 'n mens kan hou. Shaal Best hier op RSG van die Stellenbosch Instituut vir Fotografie. Baie dankie vir die raad vandag. Ek voel nou beter dat ek beslis net my selfoon gebruik vir foto's. Dankie. Dankie, moet lees, lekker weer te wees.